Kimiko Manuel het vir die Springbok vroue 7s en 15 vrouspan gespeel. In Februarie het sy in die voetspore van haar bokkaptein Babawa Latsha gevolg en 'n beroepskontrak oor see gekry. Dit was 'n baie goeie geleentheid. Soos nie almal kry daai geleentheid nie. So as hy kom op jou pad, dan moet jy maar al die hande vat, gryp my in al die hande. Ek hoop dat daar nog jongere meisies sal so geleentheid kry. Hopelik sal daar nog deure oopgaan soos ek en Bibi nou die eerste vrouens is wat die geleentheid gekry het van in meeste gevalle is dit net mans. Manuel het die eerste 3 weke in haar nuwe tuiste Duitsland geniet. Ek sal sê dit is meer dieselfde. Sulke klein bietjie goeie wat verander. Dit is net die taal wat ek nie verstaan nie. Maar daar was altijd iemand wat my like, gehelp het, getranslate het. So ja, ek het nooit uitgevoel nie. Ek het altijd welkom gevoel. En ek is meer as gelukkig, so ek geniet my baie. Duitsland is echter een van die top 6 lande wat die geval positieve COVID-19 gevalle betref. Manuel kon gelukkig daarin slaag om een van die laaste vlugte terug na Suid-Afrika te haal. Ons gezondheid kom altijd eerste. As ek gezond is, hoe sal ek speel? So, het was een beetje teleurstellend. Ek was 3 weke daar so, 1 game gespeel. So, hopelijk sal ek terug is as die hele situasie klaar is, opgelost word. Sy hoop om later van jaar na Duitsland terug te keer om haar loopbaan as beroepsrugbyspeler te hervat. Justin Ford, ENIS, Makassa, Weskaap.